Het jy die nuus gehoor? Wanneer kry jy nog hierdie gevoel? Sê my wanneer. Wanneer ek my baba sien. Dis reg. Maar dis omdat jy haar lief het. Allie het met pasiënt mama kommunikeer. Dis ongelooflik. Jy is so gelukkig om hierdie wonderlike man te hê, Blaise. Hy het die vrou se probleem verstaan. Hy het opgetel op goed wat niemand anders opgetel het nie. Ek was daar, dokter. Jy het my geroep, dokter. Jy is terug op die chirurgie, man. Chirurgie? Ek weer terug. Allie, moenie nou my spyt maak. Nee, natuurlik sal ek nie. Natuurlik nie, dokter. Ek sal jou nooit weer spyt maak nie. Nooit, ooit nie. Ek is weer assistent. Chirurgie, ek is terug by chirurgie. Ek is seker jy het dit geweet nie.